Daar is min liedere in die wêreld wat soveel harte aanraak soos Stille Nag. Maar die verhaal agter hierdie lied is eintlik meer ryker en wonderbaarlik as die melodie wat ons vandag nog so goed ken. Hierdie verhaal begin in 1818 in 'n klein dorpie langs die rivier Obendorf in Oostenryk. Op ou Kersaand het 'n jong priester met die naam Joseph Moore met 'n groot probleem gesit. Sy kerk se pyporgel was stikkend. Sommige sê muise het gate in die blaasbalk gevreet, anders sê weer die leer daarvan het deur die koue gedisintegreer, maar maak nie saak wat die rede is nie. Een ding was seker, op daardie ou Kersaand sou daar nie musiek wees nie. Maar Moore kon nie hierdie nag laat verbygaan sonder 'n lied nie. En hy onthou toe dat hy 'n paar jaar van tevore 'n gedig geskryf het, eintlik net vir homself. Maar hy gaan haal dit toe weer uit sy boeksak en hy lees Stille Nacht, Heilige Nacht. Later die aand loop hy deur die sneeu tot by sy vriend se huis, die kerksorgelis, Frans Xavier Gruber. Hy was ook die skoolhoof van die dorp en 'n skrynwerker, en Moore vra hom toe, kan jy vir hierdie woorde 'n melodie skryf, iets eenvoudig? Iets wat net 2 stemme en 'n gitaar kan sing. Gruber was 'n man wat bekend was daarvoor dat hy met min woorde oor die weg kon kom. So die knik toe maar net sy kop, gaan sit by die kaggel en lees die gedig oor en oor en oor. En toe, asof dit uit die hemel val, skryf hy die melodie wat vandag nog wêreldwyd gesing word. Niemand daar die aand sou weet dat hierdie eenvoudige melodie eendag wêreldwyd sou weer klink nie, maar dit was nog net die begin. Nou skuif hierdie verhaal byna 100 jaar vorentoe. Na Frankryk, 1914. Die eerste Kersfeestyd van die Eerste Wêreldoorlog. Dit was een van die wreedste oorloë in die geskiedenis van die wêreld. Jong mans van Engeland, Duitsland, Frankryk en ander lande het in modderige loopgrawe gelê. Bang, koud, ver van die huis af. En toe kom Kersaand. Daar was geen versierings nie, geen kersbome soos by hulle huise nie, net modder, rook, koue en die al ewige gedruis van geweervuur. Maar toe gebeur iets onverwags. Die Engelse soldate hoor iets van oorkant teen niemandsland. Nie geweervuur nie, nie 'n klomp bevele wat geskree word nie, maar 'n singende stem van 'n Duitse soldaat wat begin sing Stille Nacht, Heilige Nacht. Die Engelse soldate word stil en hulle fluister vir mekaar, Silent Night. He's singing Silent Night. En toe begin nog een sing en nog een. En toe sing al die Duitse troepe saam. En hierdie lied dryf oor die yskoue niemandsland,
soos 'n vuur wat net nie geblus kan word nie. En vir daardie oomblik was daar nie Duitser of Engelse nie, net jong mans wat almal hulle moeders, hulle geliefdes en hulle eie kerke se kersliedere mis. Die volgende oggend steek 'n paar Duitse soldate hulle hande op en kom stadig uit die loopgrawe. Hulle roep, "No shoot! No shoot!" Die Engelse hou hulle asems op en wonder, is hierdie dalk 'n nuwe oorlogstaktiek? Wat gaan nou gebeur? Maar dan waag hulle dit. En hulle staan ook uit die loopgrawe uit op. En daar, op daardie koue veld van die oorlog, gebeur die onmoontlike. Hulle gee mekaar die hand. Hulle ruil klein geskenkies uit, sjokolade, sigarette, brood. Hulle wys mekaar foto's van hulle families. En hulle help mekaar om die gesneuweldes te begrawe. En hulle sing saam, weer en weer. Stille nag, silent night. En daardie aand vir 'n hele paar uur het die oorlog stil gestaan. Deur 'n lied. 'n Lied wat in 'n klein dorpie met 'n gebreekte orgel ontstaan het. Stille nag is nie net 'n mooi melodie nie. Dis 'n gebed. Dis 'n opdrag tot vrede in 'n wêreld vol geweld. En op daai Kersfees in 1914 het dit selfs 'n oorlog laat stilstaan vir 'n paar heilige oomblikke. Dit herinner ons daaraan dat die grootste wonders soms begin met 'n eenvoudige priester. 'n Gedig of 'n skrynwerker met 'n gitaar. Dit herinner ons dat God se vrede baie keer deur die sagste melodieë kom, selfs in ons donkerste nagte.